Hallo, ek is Ilse van der Merwe die KosVos. Ek kuier vandag op een van die mooiste Bolandse plase hier net buite Wellington. En een van my gunsteling maniere om te onthaal is met 'n feestelike kaasbord. Min mense weet hoe maklik dit is om jou eie vrugtekonservie voor te maak, maar ek gaan jou vinnig wys hoe om dit te doen. Vandag kook ek met 'n versnit van Boland Cellar met die naam One Formation. Jy het omtrent 250 ml hiervan nodig. En binne-in gooi jy 200 gram of net 'n lekker soos omtrent 2 koppies gedroogde bosbessies. Jy kan natuurlik ook hiervoor enige ander vrugte van jou keuse. Hierby gaan ek nou net 1 of 2 naaltjies bysit vir daai feestelike geur en 'n kaneelstokkie. Die laaste bestanddeel is 'n kwart koppie suiker en jy gaan dit net laat kook totdat dit lekker reduseer en stroperig raak. Bosbessies swel vreeslik lekker op en raak hierdie rooi juwele op 'n pragtige kaasbord wat regtig baie mooi lyk. Vir 'n feestelike kaasbord het ek gewoonlik 'n goue reël wat sê jy moet ten minste 'n blou kaas, 'n geel kaas en 'n wit kaas op jou bord hê. In hierdie geval het ek 'n blou gekies. Ek het 'n Boland Gouda gekies wat my geel kaas is en dan my wit kaas is 'n Camembert. Ek het nog 'n Boland Cheddar bygekies en hierdie stafie bokmelk kaas wat 'n lekker sagte smeerbare kaas is wat baie lekker gaan vir alsaam met die bosbessie konserf. Nou is ons natuurlik in die Boland en hier is fantastiese vrugte op die oomblik in seisoen. 'n Pragtige kaasbord kan nie sonder 'n druiwetros nie. En dan het ons natuurlik hierdie pragtige pers Bolandse vye wat enige kaasbord net adellik laat lyk. En dan kan jy sommige heel rangskik en sommige in skywe gesny sodat dit makliker is vir jou gaste om hulle self te help. Kies sommige van jou gunsteling beskuitjies om ook op die bord te sit en 'n paar snye Franse brood. En nou is daar net genoeg plek in die middel vir jou pragtige bosbessie konserf, amper gereed is. Al wat jy nou nodig het, is 'n paar goeie vriende, 'n glasie wyn en hoop besame wees.